Goeiemôre, goeiemiddag, goeienaand en welkom by Straatwys. Nou daar is 'n uitdrukking wat mense maklik gebruik, veral wanneer dinge skeefloop. En dit is "it is what it is". En as ons eerlik is, sit daardie woorde nie altyd lekker in 'n mens se maag nie. Want aan die een kant klink dit soos volwassenheid, soos 'n reality check, maar aan die ander kant klink dit soos: ag wat, ek kan tog niks doen nie, ek gee maar op. Maar miskien beteken "it is what it is" nie dat jy moet ophou nie. Miskien beteken dit net: begin by waar jy werklik is. Dink vir 'n oomblik aan 'n groot winkelsentrum, 'n vreemde ene, en jy was nog nooit daar nie. Jy parkeer jou kar en jy stap by die ingang in, maar jy het 'n doel. Jy soek Woolies. Want vanaand is daar 'n braai en jy het jou oog op daardie lekker varkchoppies. Jy weet presies wat jy wil hê. Maar dan stap jy in en die Woolies is nêrens te sien nie. Jy draai links en jy draai regs en jy stap verby winkels wat jy nie eers geweet het bestaan nie. En vir 'n oomblik begin jy wonder, het ek dalk by die verkeerde ingang ingekom? Dan sien jy een van daardie groot nuwe digitale infoborde. Jy stap nader en op die kaart is daar een klein maar ongelooflike belangrike boodskap wat sê: "You are here." En daar begin alles, want as jy nie weet waar jy is nie, kan jy nie uitwerk hoe om te kom waarheen jy wil gaan nie. En luister mooi, net omdat jy nie nou Woolies kan sien nie, beteken nie dat daar nie 'n Woolies in die sentrum is nie. Jou doelwit het nie verdwyn omdat dit vir 'n oomblik onsigbaar is nie. Jy het net verdwaal, jy is net vreemd. En daar is 'n verskil tussen verdwaal wees en verlore wees. Baie van ons raak egter paniekerig wanneer ons nie meer ons doelwit duidelik kan sien nie. Iets soos 'n verhouding wat nie meer is soos jy gehoop het nie. Die geld is nie daar nie, die droom voel ver en die toekoms lyk mistig. En jou innerlike 3-jarige self begin jou speelgoed rondgooi. Hy wil skree en sê: "Ek wil nou weet, ek wil nou daar wees, ek wil nou hê alles moet reg wees." En weet jy wat? Dis menslik, dis normaal. Dis hoe ons emosionele brein werk, want wanneer ons onsekerheid ervaar, begin ons brein gevaar soek. Dit wil onmiddellik 'n oplossing hê. Maar dan kom jou volwasse bewuste self, daardie deel van jou wat kan stop, wat kan asemhaal en kan sê: "Okay, it is what it is." Nie omdat ek opgee nie, maar omdat ek nie meer my energie gaan mors deur met die werklikheid te beklei nie. Hier is waar ek nou is. En nou kan ek begin navigeer. Die Bybel sê in Psalm 119: "U woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad." Let op, 'n lamp vir jou voet. Nie noodwendig 'n vloedlig wat die hele winkelsentrum verlig nie. God wys nie altyd vir jou die hele kaart nie, maar hy wys dikwels vir jou die volgende tree. Jy weet dalk nie vandag presies hoe jy by jou bestemming gaan uitkom nie, maar jy kan weet: you are here. En van hier af kan ek beweeg. Moet net nie omdat jy gefrustreerd is omdat jy nie die Woolies kan kry nie, sommer by die Dis-Chem inhardloop en iets koop wat jy nie eens soek nie. Hoeveel keer doen ons dit nie in die lewe nie? Ons raak moeg vir wag en soek en vir onsekerheid en dan vat ons sommer enige ding wat voor ons kom, enige verhouding, enige werk, enige besluit en enige kort pad, net om nie meer ongemaklik te voel nie. Maar diep binne in jou weet jy, dis nie waarvoor jy honger is nie. Jy is dalk nog nie waar jy wil wees nie, dit is 'n feit. Maar jy is ook nie noodwendig op die verkeerde reis nie. Jy sien net nog nie die hele padkaart nie. So miskien is vandag se straatwys eenvoudig. Moenie jou doelwit verloor omdat jy vir 'n oomblik of vir 'n klompie oomblikke jou rigting verloor het nie. Tel op jou kop, kyk weer na die kaart, erken waar jy is. Selfregulering beteken nie jy voel niks nie. Dit beteken jy laat nie jou paniek besluit waarheen jy hardloop nie. So ja, it is what it is. Dit is dalk ongemaklik, dit is dalk frustrerend vir nou. Dit voel dalk vir jou hopeloos. Maar it is what it is is nie die einde van jou storie nie. Dis net die plek op die kaart waar jy tans staan wat sê: "You are here." En dalk is dit genoeg vir vandag, maar daar is nog 'n kaart, daar is nog 'n gids en nog 'n pad. En al kan jy dit nie nou sien nie, Woolies is nog steeds daar. Die droom is daar, die moontlikhede is daar. En dalk moet jy vandag net weer die smaak onthou, die geur van daardie choppies op die vuur, die lekkerte van die bestemming wat jy nog nie kan sien nie. En laat daardie hoop jou aan die beweeg hou. Hou jou geloof, hou jou fokus en onthou, jy is nie klaar omdat jy verdwaal het nie. Jy moet net weet waar jy is sodat jy weer kan begin loop en kan navigeer. Ek hoop jou dag is lekker en tot ons weer saam stap, mooi loop.